In ons aanddiensttye van 7:30 tot 7:30 gaan ons vir die volgende 6 weke kuier rondom hierdie tema eindtyd gebeure. Waar ons vra soos is hierdie die einde? Wat van die wegraping? Wat is God mee besig in ons wêreld? Ons wil graag lewe kom inblaas in hierdie vraag wat dalk in jou hart is, sodat ek en jy die lewe kan navigate in hierdie tye met wysheid en met die woord agter ons. So ek wil jou nooi, skryf in daarvoor, registreer asseblief in die skakel hieronder, sodat jy die Zoom inligting kan kry, sodat jy deel kan wees van hierdie Zoom kuiertjie. Martine Steffen is ons gasspreker vir hierdie 6 weke en ek sien regtig uit om saam met jou te kyk na hierdie vraag en hoe ek en jy onsself belyn in dit.